16 jaar van vers 1 tot met vers 15. Nou dan het ook gaan oor die wederkoms by vers 15, want ons gaan net kyk met daar's 'n prediking op die trooster wat dan ook op ons gestuur word. Lees ons vanaf vers 1 tot en met vers 15. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Dit sal julle uit die sinagoges van, ja, dan kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. Nou gaan ek na hom wat my gestuur het, en niemand kan julle vra my, waar gaan u heen? Maar omdat ek dit vir julle gesê het, ek roep uit julle hart gevul. Maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voorbeeldig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld bely van sonde en van geregtigheid en van oordeel van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien, van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Van baie dinge het ek om aan julle gesê, maar julle kan nie nou dra nie. Want wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die wêreld lei. Hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek die toekomstige dinge aan julle gekom. Sal my vir julle, omdat hy dit saamneem, uit wat aan my hoor, en aan julle gekom. Alles wat die Vader het is myne, daarom het ek gesê, dat hy dit sal neem uit my, uit wat aan my hoor, en ek aan julle gekom, tot sover. Die skrif is, kom ons nader tot God en gebed, kom ons lees. Heer, onze Heer, ook op hierdie dag, en ons nie anders nie as om te sê, baie, baie dank Heer, vir die goedheid en die guns, die genade en onvoorwaardelike liefde. Wat ons hoor in die woordheid baie duidelik hoor vanoggend, is dat U ons nooit alleen laat nie, en ons altyd in die teenwoordigheid sal wees, die teenwoordigheid van troos, bewaring en beskerming, maar ook daarmee saam as 'n waarskuwing, dat juist omdat U ons die teenwoordigheid by ons is, dat ons ook die verantwoordelikheid het om reg te leef, reg te praat, reg te doen, reg te ding, en ook reg te besluit. Kom hier by die kerk vandag en mekaar ingeroep in ons harte, dis nie verheerlik, en dan wil die naam groter maak. Ons wil dat die Heilige Gees en die woord vanoggend ons in staat stel, om dit juist te doen, groot eer te doen, respek en nie te nader en besef te erken, ons is so afhanklik van ons kan nie sonder nie. Vra nou Here dat die woord van verlossing en redding in Jesus Christus, dat U deur hierdie woord wat elkeen van ons sal spreek, dat ons met 'n ore en ontvanklike harte sal hê. Ons oomblik in ons fokus sal afhaal van alles wat ons in die wêreld aangaan, op U alleen plaas, om ons weet dat wanneer ons na U kyk en wanneer ons hoor wat U sê, dat daar verandering en wetenskap ook in ons lewens is. Dan Here vir 'n kerk, of 'n kerk vrede en 'n kerk verband, vir ons geseënheid gee om ook op dans op die woord ook in die Heilige Gees, terwyl daar so baie mense is. Hierdie wêreld wat die voorreg mag het, Bybel kan besit, Bybel kan lees, selfs kan ken. Ons vra Here dat U ook hierdie leertye self aan ons sal openbaar as God van oplossings en uitkoms, maar ook die God op ons dra. Dan weet ons weet Here hierdie hand dag en nag oor ons, die beskerm ons ingang en ons uitgang van rond tot na die lewe. Vra dat U dan ook vanoggend door die Here sal waak, dat hierdie gemeenskap werk en stigting sal wees vir ons as hoorders. Ons wil hier uit die krag sal kry dat ons nodig het, wysheid en verstand, om waaragtig te ken, ons lewens ook ken nou. Waaragtig is dit nou, Jesus Christus. Sy naam moet ons alleen in die werking van die Heilige Gees. Amen. Nou vir die gemeente van ons Here Jesus Christus, ek dink so in die begin van die prediking is dit al goed dat ons gedagtes net rig na dit wat tans so die wêreld aan die gang, dat ons lees, dat ons van hoor, dat ons al die sosiale media van bewus raak. As ons net die voor jou stel
Galilea waar nog 'n jong man in 'n wrede gevangenis gegooi, gesnyp as ware, net omdat hy een bladsy van die Bybel besit. Een bladsy. Dit ontvang met een bladsy. Die eerste praat van families in die Midde-Ooste wat letterlik alles verloor nie, huis, families, inkomste, hulle vriende, hulle netwerk, alles verloor, net omdat hulle oor niks anders kan doen as oor die lewe en die werke van ons Here Jesus Christus. Net omdat hulle nie kan anders bely as die Here. Beleef hulle oor die sleg van die tydelike lewe. Oor die eeue heen kan ons nie anders nie as om die geskiedenisboeke dit raak te lees en te sien dat die Christene die wreedste vervolging ken van alle gelowe en alle mense. Trek die lyn daarvan af die Romeinse era waar gelowiges in arenas vir hongerleeu's gevoer is door die plesier van die toeskouers, door die dood opgevoer. Ons trek die lyn van daar af aan die reformatie toe waar gelowiges gemartel is en selfs ook op brandstapels aan die brand gesteek is, dat hulle die naam van die Here Jesus Christus bely. Dan trek ons die lyn selfs na vandag toe en as ons dit aanhoor, dan krimp ons harte en maak ons harte baie seer as ons aanhoor dat daar nou tans volgens die statistieke van die wêreld oor die 380 miljoen Christene wêreldwyd onder 'n hoë vlak van vervolging leef, waar hulle werklik duisende en duisende by die week doodgemaak word, vermoor word, net omdat hulle glo aan Jesus Christus behoort. Dit is die werklikheid, dit is die realiteit, dit is wat ons met feite van weet. En die een ding wat ons dan hoor van mekaar moet sê en vanoggend is, dit gaan nie ophou. Dit gaan nie stop nie, dit wat al vir eeue en eeue besig is nog steeds aan die gang en dit kom al hoe nader en nader. Het gaan nie stop. Jesus beloof dit ook in hierdie teks wat ons vanoggend saam gelees het. Die wêreld haat die lig, omdat die lig die wêreld se duisternis ontbloot, omdat hierdie lig die wêreld beoordeel. Maar die vraag wat ons vir mekaar kan vra, wat ook oor al die eeue heen staan, selfs tot op hierdie dag toe, en môre gaan staan, is dat, hoe het gelowiges oor die eeue dit reg gekry, selfs die dood in die gesig te kyk, lofliedere te sing, tot eer van die Here, lofliedere, terwyl hulle eie dood in die oë kyk. Hoe het hulle dit reg gekry om standvastig te bly aan hulle belydenis dat die Here Jesus Christus koning is, terwyl hulle eie bloed besig is om te vloei. Ons kan daardie vraag sekerlik ook meer persoonlik vra. Hoe gaan jy en ek staande bly wanneer hierdie soort storms in verskillende forme oor jou lewe kom, want wees verseker, dit is op pad. Dit is vandag baie nader as wat dit gister was. Wanneer ons konteks die gedeelte wat ons saam gelees het, sien ons die volgende, ons bevind ons as ware saam met die disippels daar in die boventrek of boekamer. Dit is nou die nag voor die kruisiging van ons Here Jesus Christus. En die disippels is baie verward, hulle is baie hartseer, hulle is baie bang, hulle het groot vrees in hulle harte. Die Here Jesus Christus, die een wat die leier van die disippels en sy volgelinge is, en nou hulle verklaar dat hy nou weggaan. Hy gaan nou van hulle heen gaan, hy het hulle vertel van die verhaal wat gaan voor lê, en het hulle ook vertel oor die verskriklike pad van lyding en seer. Hierdie mense wat dit vandaan hoor, moet ons verstaan en alles agtergelaat, hulle lewens tot stilstand gerig, mense en dinge waarvoor hulle lief was gelos om die Here Jesus Christus te volg. Nou sê hy vir hulle,
die persoon vir wie hy alles agtergelaat het, hy gaan nou werk. Mens kan nie anders nie as om te beleef hoe swaar daardie atmosfeer moes gevoel het, want dit is ook in 'n tyd van groot vervolging en groot onderdrukking. Maar Jesus praat in hierdie gedeelte nie net van lyding nie. Hy berei dit voor, hy sê daar in die eerste vers, hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hy waarsku dat vervolging op pad is, net wat ons hoor vanoggend van mekaar sê, is op die Here, dis baie nader as wat ons dink. Maar wat die Here Jesus Christus hier vir hulle leer in hierdie gedeelte is dat die vervolging nie net van hulle vyande of van buite af gaan kom nie, maar dat hierdie vervolging ook van binne af gaan kom, hierdie vervolging gaan kom van afgodsdienstige mense. Die woord van die Here sê vir ons in vers 2, hulle sal julle die sinagoges plant, die sinagoges was die kerk van daai tyd, is hulle verbaat die toelaat waar na geen kom nie. Julle wat op hier, dat elkeen wat julle op die lewe bring, is doodmaak, sal dink dat hulle in diens aan God. Hulle sal so ver van die Here al verwyder wees, dat hulle sal dink hulle doen iets goeds, as hulle die volgelinge van Jesus doodmaak. Waarom? Nou, Jesus antwoord daai vraag self in hierdie gedeelte, is hy sê dat die mense, dit gaan lyk asof hulle vir hom leef, dit gaan lyk asof hulle hom lief het, dit gaan lyk asof hulle hom aanbid en 'n behoefte het om hom te volg, maar eintlik, die waarheid is, hulle ken die Vader nie, en hulle ken die Seun Jesus Christus in vers 3. Dit is die absolute realiteit, die werklikheid van die vervalle van die gebroke wêreld wat ons ken, maar wat nog altyd van die sondeval af so is. Die natuurlike mens, of die natuur van die mens, haat God. En haat die mense of die volk van God. Dit is die ingebore natuur van die mens om te rebelleer, op 'n opstand te kom teen die Here, die Here se dinge en die Here se mens. Maar tog kom die Here Jesus Christus in hierdie hoofstuk wat ons saam gelees het, probeer primêr nie om hulle bang te maak nie, maar hy praat eintlik met hulle om hulle toe te rus om voor te berei en dit wat voor lê. Hy gaan na die Vader, sê hy wil my laat hulle nie alleen nie, hy los hulle nie alleen agter nie. Hierdie donker uur van hierdie disippels se bestaan, terwyl hulle die groot konfrontasie en konflik in die oë staan, hierdie donker uur, duisterlike uur van hulle bestaan, beloof hy die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat ons skenk, trooster, advokaat kan ons sê, die helper wat hulle sal wees. Dit is die hart van die evangelie wat hier 'n werklikheid word, die Here vir homself gesê het, dat die Vader sal na ons toe kom en hy sal by ons woon. En die belofte wat die Here hier maak, geen belofte van die ontsnapping van lyding of vervolging of seer nie. Nêrens lees ons in hierdie gedeelte of hierdie tydperk van die koms of die hemelvaart van Jesus en die Heilige Gees, dit gaan nou baie beter met julle gaan. Julle gaan hierdie dinge nie ervaar nie. Inteendeel, wanneer jy die Heilige van Johannes 16 in Hoofskou roep, dan kan ons nie anders as om te sê, die Here Jesus eindig met die gedeelte hier om dit te sê. Julle gaan elkeen na julle huis toe gaan en julle sal verligting beleef. Daar gaan julle aanval en julle sal vervolging ervaar, verskillende vlakke. Maar 'n goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. 'n Goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Jesus kom in hierdie gedeelte en sê vir ons, jy gaan nie teëspoed van hierdie tyd in die lewe ervaar nie, jy gaan nie mis sal ervaar. Maar ook daarmee saam die belofte staan dat binne in hierdie woeste storms en hierdie tyd van vervolging en lyding, sal ek by julle wees, ek sal my teenwoordigheid hê, dit weet ons, dit klou ons al vas, ons lewe lang, ons al gereeld in ons lewens vir mekaar gesê het, as dit nie vir die Here was, jy ken daai oomblikke, jy ken daai gedagtes, nie daarmee herinnerings, nie vir die Here was. Dit het nie deurgemaak, selfs aan die ander kant opgekom. Die woorde van Jesus in die gedeelte wat ons saam gelees het, is nie net bedoel vir die vroegste disippels nie, dit is so vir ons vanoggend, vir die hele kerk van Christus deur die eeue heen, maar ook vir ons besonder hier in die suidpunt van Afrika, wat 'n sogenaamde godvreesende volk, godvreesende identiteit het, ook in hierdie tyd vandag, waar vervolging nog baie sagter is. Dit is nie so erg as wat ons van lees, nou langs in Nigerië, China en Indië is. Maar wat ons nie anders nie, as wat vir mekaar te kan sê nie, is dat in hierdie tyd raak ons ook baie meer bewus van die vyandskap teenoor ons en die
selfs hier in Suid-Afrika op neer en weer dalk nie so met bloeddruppels sprinkel. Maar dit wil vir ons sê die pad voorberei vir dit wat ook nog gaan gebeur. Die konteks is duidelik as mense dit saamvat in eenvoudige terme is dat Johannes 16 kom leer vir ons dat die kerk homself bevind in 'n vyandige wêreld. Want die belofte is duidelik dat julle is nie alleen nie. Verder kyk ons dan ook na die wonderlike woorde van ons verlosser en slaafmaker Jesus Christus. As hy daar vir ons ook kan sê in vers 7, en ek sê vir julle, dis asof die Here wil troos, soos 'n vader sy kinders bymekaar wil roep. Ek kom sê vir julle die waarheid, en dit is die waarheid. Dit is vir julle voordelig in hierdie tyd dat hy weggaan, want as hy nie weggaan nie, sal julle die trooster nie ontvang nie. Hy sal na julle toe kom nie, maar as hy weggaan, sal ek hom vir julle stuur. Ek sal hom vir julle gee, die Heilige Gees. Die Heilige Gees word beloof aan elkeen van ons as trooster, en by die akademiese term praat ons van die Parakleet. Parakleet, wat beteken die een wat langs jou kom staan. Die een wat jou verdedig, die een wat jou lei, die een wat jou troos. Hy is die een wat jou sal oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, vers 8 tot 11. Hy sal julle die volle waarheid lei, vers 13, die volle geskrewe waarheid van ons verlosser en saligmaker. Dit word bevestig net in die volgende verse, want hy sal nie uit homself praat nie. Dis een ding wat ons weer hand uitbring in hierdie tye van die derde kerkwees is dat die Here sê sommer dit en sommer dat, en nergens in die woord van God te vind nie. En hier sê die Here Jesus Christus dat die Heilige Gees sal nie op sy eie om los van ons af optree nie. Hy sal slegs spreek dit wat ons aan hom verkondig. Hy sal Jesus verheerlik deur dit wat aan hom behoort aan ons te verkondig, vers 14 en 15. Die Heilige Gees wil doen iets nie. Die Heilige Gees wil bring vir ons 'n nuwe storie, 'n nuwe verhaal. Plaas die mens hier skielik as die hoofkarakter in hierdie verhaal van verlossing nie voor nie. Die Heilige Gees gaan vanuit die Vader en vanuit die Seun. Dit wat hier aan ons verkondig word, is nie 'n vaal, mystieke krag nie, dit is God self aan die woord, en dit is God self wat ons gestuur word, die derde persoon van die goddelike drie-eenheid wat gestuur word. En die gereformeerde tradisie bly ons dat die Heilige Gees een is wat ons in die gemeenskap met Christus inlei, en dit is die Heilige Gees wat ons harte verander, vernuwe en ons tot die Vader lei. En hierdie belofte wat die Here Jesus Christus maak, nie 'n belofte wat afhang van iets wat jy doen nie. Dit hang nie af van jou persoonlikheid, jou gevoelens of jou prestasie. Dit is slegs die getroue dienswerk van die goddelike drie-eenheid wat optree. Kom ons wees dan eerlik met mekaar, dat ons kan aflei van hierdie gedeelte wat Jesus self sê. Is as jy deur genade, dis ek wat ons maar vir onsself kry. As jy deur die genade, deur die ware geloof in die Here Jesus Christus is, dis aan die Here Jesus Christus behoort, deur dan sy verlossingswerk, dan besit jy die Heilige Gees. Ek en jy, ons besit die Heilige Gees. Ons reeds ontvang dit wat die Here beloof het. Die Heilige Gees is in jou, in my, in ons. Nie as 'n gas wat soms kom kuier nie. Nie as 'n skapelaar wat jy kan nasit soos wat jy wil nie. As die tempel van God volgens 1 Korintiërs 6 vers 1. En die Pinksterfees het hierdie belofte in vervulling gegaan. En vandag nog word elke ware kind van God deur die Heilige Gees verseël, dis as ware afgerond. Ek weet nie doop op 'n spesiale ervaring of 'n spesiale geleentheid of 'n spesiale teken nodig om meer te kry nie, meer te voel nie, of meer te ervaar nie. As jy aan Jesus Christus behoort, het jy die volheid van die Heilige Gees reeds ontvang, en dit is genoeg. En hoor mooi saam die woorde van Paulus in Korintiërs 12.
dit is genoeg. Hoor mooi, is genoeg, die Heilige Gees. Dit wat ons reeds het, is genoegsaam om te weet, om ons dit in staat te stel om te wees. Die ons veronderstel is om te wees, dit is ligdraers van die evangelie, kinders van die lewende God. Ons sien nou in die konteks uit dat dit wat in ons beloof is, het in vervulling gegaan om dit ontvang. Die feit dat ons vanoggend in kerk sit, is alreeds aanduiding dat die Heilige Gees in ons is, wat ons hier na bely. Wat beteken dit vir jou en my? Dat ons nou dit wat in ons beloof is, ontvang. Nou gaan dit vir ons opbreek in 5 punte. Eerstens beteken dit dat jy nou in staat is om standvastig te bly. Die disippels, by name selfs iemand soos Petrus, en Jesus verloor, hulle het verplig en hulle het verval, want deur die Heilige Gees het hulle later met vreugde vir Jesus gelyk, met blydskap vir Jesus gesterf hulle koning. Dieselfde Gees die jou vandag kragtig van volhard, wanneer die wêreld jou haat en wanneer die wêreld jou verwerp en wanneer die wêreld jou verneder oor jou geloof, is dit die Heilige Gees wat jou herinner aan die wonderbaarlike woorde van Jesus Christus, wat jou troos, woorde wat jou moed gee, en dan ons instel self daar kan bely, Jesus is Here. Jy al daar gedink wat het vooruit is om dit te mag sê, Jesus is Here, hy is my Here, hy is my koning, hy is my God. Dit is waarom martelare en vervolgdes deur die eeue heen letterlik is op skrif vanuit die geskiedkundige skrywers, dat hulle lof en liedere gesing terwyl hulle lewendig verbrand. Nie omdat hulle supermense is nie omdat hulle bonatuurlike geloof het nie, maar slegs omdat die Heilige Gees hulle dra en hulle aan Jesus Christus behoort. So word ons ook in staat gestel om standvastig te wees. Die tweede betekenis van hierdie gedeelte van die Heilige Gees is nou kan ek en jy gehoorsaam wees en gehoorsaam bly. Here beloof ons daar in Jesegiel 36 vanaf vers 26 en 27 dat hy ons hart ontklip verander na hart van vrees en hy sal sy gees in ons binneste gee en dis die Gees wat hy vir ons gee wat ons in staat stel om sy insettinge en sy verordeninge, dis sy wette te onderhou en te doen. Die Heilige Gees is nie maar net bloot vir jou trooster wat jou troos en bystaan. Die Heilige Gees is so aktiewe heiligmaker wat jou rein maak, wat jou skoon maak, wat jou self stel om te stryd met die sonde in jou lewe. Die sonde kan identifiseer en uiteindelik dit oordring. Dis die Heilige Gees wat dit doen. Daarom ons ook gereeld bid dat die Heilige Gees ons harte vul. Die Heilige Gees skryf ons op ons harte en gee ons lus en krag om te gehoorsaam, waar ons eie wil swak is, maar by ons gewillig. Derdens gee die Heilige Gees vir ons vertroosting en droefheid wat ons goed ken. Die Heilige Gees en die disippels, hulle treur en hulle beleef smart en hartseer. En ons sien ook in hulle vertellings en verandering en blydskap. Die Heilige Gees dra ons deur die diepste dal van doodskade, die Heilige Gees dra ons deur die hartseerste tyd van ons lewens, die seerste tyd van ons lewens, die tyd waar pyn nie die woord is nie, maar die eerste aansondervindende belewenis en gevoel. Die Heilige Gees dra ons in die tyd van groot verlies, dra ons in die tyd van baie skade en veral ook baie ellende. Die Heilige Gees herinner ons konstant in die donker tye van ons lewens aan die oorwinnende woorde van Jesus Christus, wat die dood oorwin en die wêreld oorwin en ook weer kom. Die Heilige Gees verseker ons is in die wêreld. Ons gaan onder die invloed van die wêreld leef, maar ons nie van die wêreld nie, ons het 'n ander tuiste, 'n ander ewige plek, daar in die hemele by die Here self, by God. Vierde plek leer hierdie gedeelte ons vanoggend. Die Heilige Gees lei ons in die waarheid. Dit is baie belangrik dat ons dit verstaan, want hy daar die definisie van uit die Vader en van uit die Seun, dat die Heilige Gees kom aan openbaar en verkondig aan ons die Here Jesus Christus, die Seun van God, die openbare woord van God. Al in 'n tyd waar ons lewe, waar daar so baie valse leringe is, daar is so baie kerke wat die Bybel nie eens oopmaak nie of gekenmerk kan word as onbybelse kerke. Daar is so baie
menslike interpretasies wat nou voorgehou word as God se woord en daar is so baie verwarring. Dan kom die Heilige Gees juis in 'n tyd soos hierdie waarin ons lewe. Die Heilige Gees rig ons daarop, wys ons daarop wie Christus Jesus is, wat sy woord is. En hy kom spreek nie van hierdie openbarings nie. Hy kom vertel nie vir ons iets diens nie. Hy kom verduidelik en verklaar ons die reeds bestaande lig aan ons die openbare en onfeilbare skrif sodat ons Jesus kan ken, kan leer ken. Ek dink nie ons begryp altyd die voorreg dag en mekaar kan sê, is ek ken die Jesus en ek behoort aan Jesus. Sê die voorreg, en dit mag sê, homself ook kan toewyde. En die laaste punt, die Heilige Gees het 'n hoofdoel, die doel van die Heilige Gees is om Christus te verheerlik, om hom te verheerlik deur ons lewens. Hy neem uit wat die Jesus behoort en hy maak dit ons. En wat beteken dit is dit daar in die Bybel staan? Dat is eintlik baie eenvoudig. Die Heilige Gees maak ons deel aan Jesus se genade, Jesus se liefde, sy standvastigheid, sy krag, sy vrede, sy werk, sy woorde en sy naam. So word ons getuies deur die wêreld, nie uit eie krag nie, maar deur die werking van die Heilige Gees. En dan wil ek afsluit net om ons gedagtes weer terug te vat na die inleiding. Ons moet besef dat die vervolging van Christene is 'n realiteit. Hulle word vermoor links en regs. Maar tog lees ons baie selde van gelowiges wat in daardie oomblik van dood skaduwee hulle geloof prys gegee. Hulle verlosser verloor en verraai. Hoe die vervolgde gelowige regtig en standvastig bly, selfs wanneer hulle op eie dood in die oog. Die antwoord is baie eenvoudig, maar tog die enigste manier vir hulle om dit te kon aanpak, daardie standvastigheid van belydenis, is omdat hulle die Heilige Gees sê die waarde van die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees, die waarde die Heilige Gees jou en my in staat stel. Slegs as gevolg van die Heilige Gees dat hulle voor 'n wapen van enige soort staan, opgewonde is om te sterf. Krag van die Heilige Gees. Dat Jesus sy belofte gehou het, want hulle in staat gestel om dit te kan doen, ek en jy, oor God self in hulle woon en hulle gebruik. Selfde belofte geld vir jou en my vandag op, en dit word ook aan jou belofte. Dis 'n belofte wat Christus aan jou en my ook gemaak het. Dis die tema van ons prediking. Jy word dit beloof. Die Heilige Gees is jou trooster, jou advokaat, jou krag. Hy maak jou standvastig, hy maak jou gehoorsaam, hy maak jou getrou bly, want daarmee saam gee jy vir ons blymoedigheid, soos 'n oorwinnaar het. Nou moet jy nie bang wees vir wat kom nie, maak nie saak wat voor nie. Leef met vertroue, bid sonder ophou dat die Here jou deur sy Gees vul, en die Gees vervuld maak en daarmee saam bereik maak. Verheerlik Christus in alles, dis hoekom ons lewe, dis waarvoor ons beroep is. Dis hoekom God ons gemaak het om hom te verheerlik, nie om aansien of 'n naam, prestasie of geld te ontvang. Die rede hoekom ek en jy op aarde is een rede aan die God verheerlik. Sy naam groot en die Heilige Gees stel ons in staat om dit te doen. En weet, die een wat in jou is groter as die wat in die wêreld is. Jy ken nie wat is die persoon. Want leer ons kerk by ons gemeente en elkeen van ons so vol met die Gees, dat ons werklik soos ons kerkse leser dit sê, lig en duisternis kan wees. En dit is die huiswerk, die doel van daardie prediking. Ons gaan dink 'n bietjie mooi oor wat dit beteken om lig en duisternis te wees. Jesus leer vir ons in hierdie gedeelte. Duisternis haat die lig. Die lig is duisternis skoon. Maar ons ook so kan leef in hierdie week wat voor lê, maar ons so skyn. Staan vastig in die geloof tot die einde toe. Tot eer van Jesus Christus is verlosser en ons skoon. Mag elkeen van ons die krag beleef van die Heilige Gees vanoggend, dag, middag en elke dag van ons lewe dat ons bereid sal wees. Om selfs te sterf vir Jesus, te glimlag op die gezicht. Hy is my ons God is genoeg. Amen. Kom ons dan.
Heer, ons Here, baie dankie dat ons nog die voorreg het om die woord te kon aanhoor in die tyd vir Pinkster. Ons vra Here dat U ook ons gedagtes in hierdie tyd sal berig, dat ons meer bewus sal raak van die werking van die Heilige Gees, dat ons in staat stel, dat ons ook nooit soek en eer sal leef nie, dat ons altyd hierdie werking van die Gees, hierdie woord, hierdie verlossingswerk van Jesus Christus, so sal lewe, dat ons U wil eer, soos wat Kolossense woord vir ons sê, dat alles wat ons doen as op ons dit vir die Here doen, en dan weet ons dat ons lewens baie ook reg. Sien ons ook in die dag en week, wil Here dat U ons uit ons sal gee, wat probleme is, ons vra Here dat U ons ook sal leie in die tyd van groot